In Paastyd vier ons die opstanding van Jesus. Maar soms kan ons voel asof ons nog meer smag na God. Kom ons lees saam Psalm 63 waar die skrywer ook smag na God. Kom ons lees die teks saam. Ek bly altyd naby aan U. 'n Psalm van Dawid na aanleiding van sy verblyf in die Juda woestyn. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U. Ek smag na U. Soos in 'n dor en droë land, 'n land sonder water. Ek wil by U in die heiligdom wees, om daar U mag en grootheid te ondervind. U troue liefde is meer werd as die lewe. Daarom sal ek U prys. Ek sal U my lewe lank loof, my hande ophef om U naam te prys. Soos elke keer wanneer ek U goeie gawes geniet, sal ek U roem met jubelende mond. As ek aan U dink op my bed, oor U peins in die nag, dan weet ek, U is vir my 'n hulp. En dan juig ek oor die bestemming, oor die beskerming onder U vleuels. Ek bly altyd naby U, U hand ondersteun my. Maar hierdie mense wat my ondergang soek, mag hulle wegsink in die dieptes van die aarde. Mag hulle aan die swaard oorgegee word en aas vir jakkalse word. Laat die koning hom in God verbly. Laat elkeen wat hom op God verlaat, hom prys. Die mond van die vals mens word toegestop. Ons lees net tot daar. Daar is so baie wat ek oor hierdie psalm kan sê, ek kan heel dag daaroor praat, maar ek dink daar is 'n paar belangrike dinge wat ons vandag moet hoor. Eerstens, die verhouding wat die digter met God het. Hy spreek God aan as my God. En met die woorde soek, dors en smag, verduidelik die digter dat hy na God verlang. Met die woestynmetafoor praat hy oor 'n woestyn sonder water, verduidelik hy hoe erg hy na God smag en verlang, hoe veilig hy by God voel, maar ook hoe hy na God verlang, na God se liefde. Hierdie liefde beteken vir hom oneindig baie. As gevolg daarvan wil die digter God loof en prys. God het hom beskerm en daarom juig hy. Die digter ervaar dat God hom ondersteun en daarom wil hy naby aan God bly. Maar so ook praat die digter oor ander verhoudings. Hy vervloek sy vyande, maar vind ook ander mense se verhoudings met God belangrik. Hy bid dat ander gelowiges blydskap in God sal vind. Die Psalm probeer ons herinner, maak nie saak hoe ons na God smag of dor nie, God los ons nie. Die digter wil ook hê dat ons as medegelowiges in 'n diepe verhouding met God moet staan, sodat ons ook kan uitroep, my God. Aan God is ons vasgebind. Ons kan dan net soos die digter weet dat God in ons nood ons sal bystaan en ons nie alleen los nie. Kom ons sluit ons oë en bid saam. Here God Almagtig, dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat U ons nooit alleen los nie. Te weet dat U ons bystaan in ons nood, dat U altyd daar is en dat ons, net soos hierdie digter, onder U vleuels veilig kan wees. Mag ons ook jubel en juig oor U liefde vir ons, dat ons ook in 'n diepe verhouding met U kan staan en kan uitroep, o God, my God. Here, word vir ons elkeen so tasbaar soos die grond waarop ons staan en water wat ons drink, dat ons, hoewel ons soms dor en smag na U, weer sal besef dat U soveel vir ons al gedoen het. Wees by ons elke dag, Here. Amen.